Hallo julle almal, ekskuus ek probeer nog hier so halfpad deur 'n ding doen en ek het nie krag nie. So dis al vir dis 'n challenge vanaand. Maar ons Paas die koning, hy's goed. Hy's God, hy's op die troon, so ons gaan nie dat dit ons moeg maak nie. Ons gaan nie dat dit ons pla nie. So ja, ek wil vra as julle oplog, moet asseblief nie julle mics unmute nie. Want die stelsel mute jou outomaties, maar dan as hy unmute, ekskuus, dan raas dit kwaai. Ekskuus julle, vergewe my hierdie ene. Ek wil net gou hierdie liggie van my kry dat hy tot bekering kan kom. Want hy het stories vanaand ook op sy eie. Maar ons gaan hom wen. Daar sê, dit lyk so half en half. Daar sê, dit is beter. Ekskuus, die beeld is obviously baie swak. Ek weet nie hoe is die opvangs nie, ek hoop die opvangs is beter as die beeld. Ek glo daarom, dit lyk daarom of ek 4G het. So ja, maar baie welkom almal, dis regtig awesome om almal weer te sien. Dis altyd regtig vir my 'n voorreg. Annemarie, Bianca en Andrei, Christo, Daniel, Freddie en Marlene is altyd awesome. George, Gert, Sonel, Wimpy, Wynand en Zanay, hulle is almal awesome, dis regtig 'n groot voorreg om saam met hulle die woord te mag deel vanaand. En soos ek sê, ekskuus maar, ek dink almal gaan deur load shedding, ek sien dis net een of twee, die wat se video's anders is dan net so een of twee wat actually in die lig sit. So ja, ons bid die Here gee dat ons sommer vinnig sal krag hê, maar either way, dan doen ons dit sonder krag, maar ons gaan saam bid vanaand, want ons 'n groot gebedslys. En ek weet, ons moet regtig tot die Here roep. Ek het so swaar in my gees gevoel, toe ek bid oor die sel hierdie laaste ruk, en of hierdie laaste week, en ek het net geweet, vanaand is 'n aand van gebed. En as ek kyk die wat gestuur het, hoe verskriklik baie mense het gestuur en gesê, julle, bid vir my hiervoor, bid daarvoor, bid dit, so dan weet ek, vanaand moet ons 'n aand wees, wat ons regtig tot God roep, en regtig die Here vertrou, dat hy vir ons gaan help, en vir elkeen sy uitkoms bring, en dis tog sy vaderhart ook. So ja, kom ons gaan nou lekker, liedjie sing, soos wat ons ouer gewoonte doen, vergewe my as hy goed weg is vir 'n oomblik, hy gaan nou terug wees. Ons gaan nou lekker liedjie sing, soos wat ons altyd sê, raak rustig, in die tyd wat ons nou tot Vader roep in worship en gebed. Kom ons gee die Here kans om hierdie tyd te gebruik, om regtig inspraak te lewe, en rustig te raak, die week af te sluit, die dinge af te sluit, dat ons harte ontvanklik kan maak vir dit wat die Here wil doen. So kom ons, jy kan saam sing, jy hoef nie, jy kan stil wees, hoe ook al, dit maak glad nie saak nie. Kom ons aanbid net die Here, kom ons vat hierdie rukkie met hierdie liedjie en ons raak stil voor die Here. So ja, kom ons luister lekker saam en dan as ons klaar is, dan sal ons aangaan met die woord. I know it's all you've got to just be strong. And it's a fight just to keep it together. I know you think that you are too far gone, but hope is never lost. Hope is never lost. Hold on, don't let go. Hey, hold on, don't let go. Just stay one step closer, put one foot in front of the other. You'll get through this. Just follow the light in the darkness.
You're gonna be okay. I know your heart is heavy from those nights, but just remember that you are a fighter, a fighter. You never know just what tomorrow holds, and you're stronger than you know. You're stronger than you know. Hold on, don't let go. Hey, hold on, don't let go. Just take one step closer, put one foot in front of the other. You'll get through this. Just follow the light in the darkness. One step closer, put one foot in front of the other. You'll get through this. Just follow the light in the darkness. You're gonna be okay. And when the night is closing in, don't give up and don't give in. This won't last, it's not the end, it's not the end. You're gonna be okay. When the night is closing in, don't give up and don't give in. This won't last, it's not the end, it's not the end. You're gonna be okay. Asai, yes, wat 'n amazing liedjie. Die ligte is aan soos julle kan sien, so ek dink dit lyk bietjie beter. 'n Ander prentjie het ek bang geraak vir myself. So dis goed dat die krag aan is. Dankie Here vir dit. Dan kan ons actually sien wat ons doen. So dit is nogal 'n beginpunt. Dis altyd dit help nogal baie. Vir die wat dalk bygekom het in die tyd wat ons gebid het, baie welkom. Is altyd regtig lekker. Om julle almal saam te hê. Julle is regtig mense waarvoor ek baie lief is en waarvoor dit regtig 'n voorreg is om 'n tyd saam mee te stap. En dis altyd lekker om die woord van die Here te mag deel. So wat 'n besonderse voorreg. Maar kom ons sluit gou die oë en ja, dan kan ek deel soos wat die Here met my gedeel het vandag. Vader God, dankie vir die voorreg wat ons het om saam te kan wees as in Christus vanaand, Here. Die woord sê, Vader, waar 2 of meer in U naam vergader, daar is U self teenwoordig, Here. Wat 'n voorreg om te weet, die God en Skepper van die heelal is in ons midde, hier teenwoordig saam met ons, Here. Wat 'n besonderse voorreg. Ons aanbid U as ons God en Vader, Here. Ons loof U as ons Papa, as ons Abba, Here, die een waarna toe ons kan roep en weet dat hy luister. Weet dat sy arm nie te kort is om te help en sy oor te doof om te hoor nie, Here. Die een waarna toe ons kan roep, Here, in afhanklikheid en weet dat hy bemoeienis maak met die gebede van sy kinders, Here. Vader, dankie dat ons tot U kan roep en weet, Vader, U is daar. U is 'n lewende God, Here. U is 'n God wat hier in ons midde is nou, Here. Maak ons harte dan ontvanklik vir die woord, Here. Dat die woord op vrugbare grond sal val, Here. Ek bid ook, Vader God, dat U die afleiding sal wegvat, Here. Dat U ons sal help om te fokus, Vader. En ek bid regtig in my hele hart vanaand, Vader, soos wat ons tot U roep, weet ek, Here, dat vanaand 'n aand sal wees wat ons sal terugkyk na dit wat U in elke persoon se lewe gaan doen, Here. Want ek weet, soos wat ons tot U roep, Here, bring U uitkoms. En ons eer U dit vanaand in Jesus naam. Amen. Amen. Ek het nogal gevoel soos wat ek nou gesê het, ek het regtig baie sterk gevoel die Here sê ons moet bid vir elkeen wat op is en ek moet 'n gebedsversoek stuur en as ek kyk hoe verskriklik baie mense reply het, dan besef ek hoe nodig dit is vir ons om saam as geliefdes en familie in Christus saam te kan bid en die Here saam te roep. Dis so bitter nodig en
weet vanaand dat as die mense op is wat net nie 'n gebedsversoek gestuur het nie, of nie die vrymoedigheid gehad het om te vra nie, is dit ook okay. Want die Here hoor juis daai sig van ons hart. As ons partykeer nie eers dit wat in ons harte omgaan in woorde kan omsit nie, dan hoor die Here nog steeds, en dan luister hy nog steeds. So dis vir my altyd so awesome. Maar ek gaan nie die woord te lank uittrek nie, julle. Ek het eintlik redelik baie verse in skrif voorberei vir ons. Maar ek voel hoe langer ek aangegaan het en hoe langer ek voorberei het, hoe langer ek by die Here gesit het, hoe meer gebedsversoeke het deurgekom. So ek voel regtig vanaand moet ons hierdie aand gebruik om saam as familie in Christus die Here aan te roep en tot God te roep dat hy ons kan help en dat hy ons kan antwoord en dat hy kan uitkoms bring. Want ek glo regtig absoluut met my hele hart en my hele wese aan die krag van gebed. Die feit dat ons hier is vanaand en almal hier sit is antwoord op gebed en 'n bewys van God se liefde vir ons en sy krag wat hy bewerkstellig in ons lewens. So ja, wat die Here my gedeel het en die eerste stukkie wat ek graag met julle wil deel, wat vir my 'n baie kosbare stukkie skrif is Micha 7 vers 7. En ek wil hê julle moet dit gaan lees en dit neerskryf en dit julle eie maak, maar dit sê, maar ek sal vertrou op die Here. Ek sal wag vir die God wat my red. My God sal my gebed verhoor. En dis vir die mooiste mooi daar waar hy sê ek sal wag vir die God wat my red. En dis daai wag, die wat so rukkie terug op was, so 2 of 3 selle terug, wat onthou daai wag is nagwoord. Dit is moeilik. Ek verstaan heeltemal van waar dit kom. Ek weet dit is swaar partymal om te wag. Dit is swaar om op die Here te wag partymal, veral as ons situasie so desperaat en swaar is. Maar weet, die Here tel hom nie verniet nie. Daar's nie 'n rede of jy is nou so en dis hoekom die Here lank vat nie, glad nie. Dis 'n leuen uit die hel uit. Die Here is besig om 'n groter blessing en groter gebed te antwoord as wat jy ooit kan bid. Want soos hy jou geroep het vir 'n tyd soos hier en nou, het hy geweet waar jy gaan en het hy geweet dat jy uitkoms gaan nodig hê en wat jou situasie ook al mag wees. En dat hy met jou sal wees in dit. Om jou meer as net te red, maar om jou gebede te verhoor, soos wat jy in afhanklikheid tot hom roep. So dis regtig vir my 'n baie besonderse stukkie skrif daai. En dan in Markus 11 vers 25, sê die skrif 'n baie groot sleutel oor gebed. Om te sê, wanneer ons staan om te bid, moet ons die vergewe as ons iets teen iemand anders het, sodat ons gebede nie verhinder word nie. En dan besef ons hoe belangrik is vergifnis in gebed en in dit wat die Here wil doen. En dit is 'n baie belangrike deel van dit, want soos wat ons weet, as ek nie kan vergewe nie, kan die Here my nie vergewe nie. So dis 'n groot sleutel ook in ons gebedsaksie wat ons tot Vader roep. En dan 1 Tessalonisense 5 vers 17 sê die skrif, bid sonder ophou. En weet julle, ek weet partymal bid ons en ons bid en dit voel of ons bid en dit voel of ons al vir 3 jaar bid en niks gebeur nie, of vir 13 jaar en niks gebeur nie. En dan raak 'n mens partykeer moeg. En my troos in dit is waar die skrif sê, en ons gaan dit nou deurgaan, wat die Here sê, in daai tye wat ek en jy nie kan bid nie, of weet wat om te bid nie, die Heilige Gees vir ons in met versigtinge by ons God en Vader. En dis vir my altyd so mooi, want hy ken ons harte beter as wat ons dit eintlik self ken. En weet julle wat's my mooi, ons bid baie maal en die Here verantwoord ons gebede anders as wat ons graag sou wou. Maar weet jy wat, waaroor gaan dit? Vader ken ons harte en ons behoeftes en ons begeertes beter as wat ons dit self ken. Ons het 'n idee, maar hy weet. En dis wat dit vir my altyd so bitter mooi maak, as ons tot in gebed tot God roep. En wanneer hy dit beantwoord, is in elk geval altyd soveel meer as wat ek en jy mag bid of dink of smeek. En dan in Jakobus 5 vers 16 staan, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. En weet jy wat, ek wil vir julle, elkeen wat hier op is vanaand, baie maal voel ons mos so gefaal in onsself, ons voel so, partymal so useless, ons voel so, ag Here, ek dink nie, ek beteken vir iets, enigiets nie. Ag Here, ek faal nie dan daagliks. Partymal, Here, faal ek eerliks. Here, ek weet nie wat ek vir u koninkryk kan beteken nie. Dan sê die Here, maar dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan oor my. En die mooi vir my van daai gebed is, of van daai stukkie skrif is, baie maal dink die mense die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. So nou wil ek vir Wynand vra, Jesus Wynand, jy moet saam met my bid vir dit, of vir Christo, of vir Gert, of vir
vir wie ook al, Daniel of vir Desiree of wie ook al, vra, Jesus bid jy saam met my, want, maar weet jy wat, die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag, sê die skrif. En nou wil ek vir een van die grootste geheimenisse gee, wat die Here in my hart kom deel het, en wat vir my vrymoedigheid gegee het, om altyd tot God te nader en te bid, is 2 Korintiërs 5 vers 21. En die Engels sê dit vir my die mooiste, wat sê, I am the righteousness of God through Christ. Jy is geregverdig in God deur Christus. So met ander woorde, jy is regverdig. Geregverdig deur Christus in God. So met ander woorde, dan is jou vurige gebed, het soveel waarde, soos al die ander om jou. Hoekom? Want jy staan regverdig voor God. So weet dit vanaand. As jy al die ander goed vergeet, weet jy staan regverdig voor God. En dan as ons gaan kyk na Romeine 12 vers 2 sê, verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking en volhard in die gebed. Dis so 'n mooi stukkie skrif daai ook. En wat vir my so mooi is van dit, is net daai stukkie van volhard, en dit is partymal moeilik om te volhard, want veral as die omstandighede swaar raak, maar dis juist dan, wat al het jy niks hoor nie, al kruip jy, al lê jy, al kan jy nie, net om te sê, jy hoef nie 'n halfuur te bid nie, te sê, Here help my. Want as ons kyk toe Petrus uit die boot uit geklim het, toe hy geroep het, en die Here gesê, ja, maar hoekom het jy nou jou geloof verloor, en hoekom is jy nou so nie, toe hy roep, toe is Jesus daar. En ek wil vir jou dieselfde sê, partymal, of nie partymal, ek dink almal van ons wat op is vanaand, voel tot 'n mate dat ons loop, ons is uit die boot uit, die Here het ons lankal geroep vir dit, maar ons is bietjie in water wat ons begin sink, en die golwe om ons raak groot, en dit raak moeilik, en dan kom die Here net, en sê, roep jy net, en ek sal jou antwoord. Psalm 145 vers 18 sê, die Here is naby almal wat hom aanroep. So ek wil julle regtig bemoedig en sê, roep net. Dis oor dat ons nie roep nie, dat die Here nie regtig vir ons kan deurkom nie. Hoekom? Want ons vertrou hom nie genoeg nie. Verstaan jy, partymal roep ons, en ons dink, ag Here help, maar ek dink ek moet nou dit probeer, en ek moet hierdie doen, en ek moet daar gaan. Maar ek wil vanaand vir julle bemoedig, om te sê, weet jy wat, ek en jy hoef nie planne te maak nie. Ons moet na die planmaker toe gaan, en sê, Here, U ken my toekoms beter as dit. U sê in die woord, het my toekoms vooruit beplan, toe ek nog in my moeder skoot was. Het U al my voetstappe vooruit beplan. Here, U is wel bekend met alles wat ek niks van weet nie. Here, U ken die hele blegkaart wat van my lewe lê voor U uit, en in een stuk, en dan net sê, Here, ek kies om my lewe voor U neer te lê. Vader, U weet waardeur ek gaan op die oomblik. U ken die seer, U ken die onsekerheid, U ken die vrees, U ken die behoefte, U ken elke deel. Ek kan dit in elk geval nie vir U wegsteek nie. En dan net sê, maar Here, soos in Psalm 145 vers 18, sê ek, Here, U is naby aan my wanneer ek roep. En vanaand roep ek, en ek weet, in die nabyheid, in die teenwoordigheid, sal U vir my uitkoms bring. Weet julle, ek wil vir julle sê, ek het regtig baie skrif. Kan ek julle vra, ek weet julle doen dit nie altyd nie, maar ek wil regtig vir almal vra wat op is vanaand. Asseblief julle, ek wil julle groot asseblief, groot guns vra. WhatsApp my as ons klaar is. Asseblief moenie vergeet nie. Asseblief, ek vra julle baie mooi. Moenie vergeet nie, want hier's regtig, hier's 5 of 6 bladsye is 'n skrif, eintlik 7, wat ek vir julle wil WhatsApp. Ek gaan nie julle skrif vir julle stuur nie, ek gaan die verse vir julle stuur. En dan wil ek vra, soos wat julle stil raak voor die Vader, gaan lees dit, want ek weet dit gaan julle verskriklike tot groot waarde wees, want dit was in my lewe, vir my tot verskriklike groot waarde. So ek wil julle regtig vra, moenie vergeet nie, stuur vir my, ek kan anders moet ek eers na die tyd al die recordings gaan kyk, en ek kan nie altyd sien wie was op nie. Dis hoekom ek vra, WhatsApp my, dat ek die skrif vir julle kan forward, dat julle kan kyk daarna, so asseblief, ek sal dieselfde ook vir julle forward, maar die skrif gaan nie deel wees nie, want ons tyd gaan te min wees. Want ek het regtig behoefte om vanaand te roep tot die Here, vir elkeen van julle se lewens. En ook vir almal wat dit nie kon maak vanaand om op te kom nie, maar wat regtig 'n antwoord van die Here af nodig het. En ek weet nie of ons gaan tyd hê nie, maar as ons klaar maak en ons nog 'n klein bietjie tyd oor, kan ons van die skrif deel. Nou ek wil vanaand vra, almal wat op is, julle roep saam met my tot die Here. Ek wil regtig vir julle vra, bid saam. Ek sal die name uitlees wie ons voor moet bid en waarvoor spesifiek. En ek wil vra, ons het met die vrouekamp gesien en ons het getuig daarvan, maar ons het met die vrouekamp gesien wat gebeur wanneer die liggaam van Christus in eenheid saam tot God roep.
en eenheid saam funksioneer, dan is dit unstoppable. Hoor vir my vandag. Want ons is definitief meer as 2. En ons is hier vanaand vergader in die naam van die Here. En ek wil vra, roep saam met my die Here. Soos wat ons bid, as ons die name noem, bid aan jou kant ook. Asseblief bid saam. Kom ons as 'n liggaam funksioneer en roep tot die Here. En vertrou saam en staan saam in geloof. En weet saam dat die Here uitkoms bring. En wie ook al sy name ons voor hom neerlê vanaand. In gebed en dat hy gaan deurkom vir daai mense op baie awesome en wonderbaarlike wyse. So ja, ek wil regtig vra, bid saam met my. Kom ons roep die Here. Kom ons vra vir die Here dat hy vir ons sal deurkom en vir hierdie mense sal deurkom in hulle lewens. So ja, ek gaan nie nog baie meer sê nie. Ek wil nie die tyd steel vir die gebed nie, want almal wat gestuur het is desperaat voor die Here. So ek wil vra, kom ons bid saam, kom ons roep die Here saam en kom ons vertrou die Here saam vir fenominale uitkoms. So ja, kom ons bid saam. Vader God, dankie vir die voorreg wat ons het om vanaand saam as familie in Christus tot U te kan roep, Here. En weet Vader, soos wat U woord sê, as ons roep is U daar, Here. As ons roep, sal U nie vir ons los nie, Here. As ons roep vir uitkoms, Vader God, sal U vir ons antwoord, Here. Ons het gelees, die vurige gebed van 'n regverdige het 'n kragtige uitwerking. Sê die ander vertaling, Here, en dan weet ek, Vader, dat U vanaand kragtig in elke persoon wat hier op is, en elke persoon se naam wat ons voor U neerlê, se lewens gaan ingryp en uitkoms bring, Here. Want dit is in U hart om dit te doen, Here. As ons wat gewone vaders is, Here, en moeders is, wat vir ons kinders die beste wil hê, en die mense om ons, Here, hoeveel meer wil U nie vir ons hê nie, Here? Hoeveel meer wil U nie vir ons hê nie, Here? En ek weet, Vader, U het nie verniet die emosies en die seer en die moeg, Here, op my hart geplaas nie, Vader. Ek weet U het nie, en as ek kyk wat sy versoeke deurgekom het, dan weet ek, Vader, daar's regtig behoefte voor U. Here, en dan kom ons vanaand saam, Here, as familie in Christus, en kom roep ons U aan, Here. Kom roep ons U naam aan, Vader, en ek wil vanaand begin met werk, Here. Vader, ons gaan deur 'n moeilike tyd in die wêreld, en ons so baie mense wat sonder werk sit, wat nie uitkoms het nie, wat nie weet wat ek kan doen, Here, wat regtig behoefte het voor U, my God. En ek weet, Here, U is 'n waarmaker van die woord, Here. En U, Vader, juis in die tye wat dinge onmoontlik lyk, Here, en vir die wêreld onmoontlik lyk, kom U deur, Here, en doen U die onmoontlike, Here. Want Vader God, dis awesome, want dan kan ons net roem in U. So, Here, partymal in ons lewens lyk dit regtig donker, en ons weet nie wat ek kan doen nie, maar ons weet, Vader, U weet. En is juis in daai tye wat U uitkoms bring, Here. Ek wil regtig vanaand na U toe kom, Vader God, en ek wil U kom, ekskuus, Here, ek wil U kom smeek, Here, en ek wil U kom aanroep vir Julienka, Here, vir Tinus, Here, vir Laurens, Vader God, en vir Maritza wat sonder werk sit, Here, en hulle van hulle het werk in COVID verloor, ander het al langer sonder werk, Here. Ek wil net tot U roep vanaand, Here, en vra, Vader God, ek bid en ek smeek U, Here, dat U vir hulle sal uitkoms bring. Here, ek bid, Vader God, dat U vir hulle guns sal gee, Here. Ek bid, Here, dat U die deure sal oopmaak wat geen mens kan sluit nie, Here. Niks of niemand nie, Here. Ek bid in die naam van Jesus Christus teen die delay, Here, en ek vra U, Vader, ruk dit voor hulle weg nou in Jesus naam. Wat ek al teen hulle staan, Here, kom ons vanaand en ons verklaar dat U wat in ons is groter is as hy wat teen hulle kan staan, Here. Genoeg is daar gedelay, Here, genoeg is daar gesteel. Ons roep die naam van Jesus Christus oor elke een uit, Here, en ons sê dankie vir uitkoms, Here, dankie vir die beste werk van hulle lewens. Dankie, Here, dat U die poste skep, Here. Dankie, Here, dat U dit moontlik maak. Dankie, Here, vir divine intervention and appointments, Here. Dankie, Vader, vir uitkoms, Here. Liefdevolle God en Vader, ons bid, Here, dat U die afsprake sal maak, Here, dat U die guns sal bring, Here, en dat U die uitkoms sal bring. Here, want U is God. Here, U is God. Ek weet U het 'n behaag om U kinders te help, Here. Ons roep tot U, Vader, dankie dat U uitkoms bring, Here. Dankie vir great werk, Here. Dankie vir goeie werk, Here. Ek weet ons kan U aanroep, en ons almal stem saam vanaand, Here. Waar 2 of meer oor 'n saak saamstem op aarde, so sal dit wees. Dankie vir Julienka, Here. Dankie vir Tinus, dankie vir Laurens, en dankie vir Maritza se nuwe werk.
Dankie vir die getuienisse, Here, want die wêreld het nodig om te hoor dat ons nie 'n God dien wat wonders in die ou dae gedoen het, maar steeds doen, Here. Ons almal kan getuig daarvan. Daar's soveel dinge in ons lewens wat ons kan getuig daarvan. Maar dankie, Here, dat Julienka, Tinus, Laurens en Maritza sal getuig, Here, van die grootheid en die goedheid en die getrouheid in Jesus naam. Here, ek wil vandag bid vir mense wat regtig deur bitter moeilike werksomstandighede gaan. Here, ek bid vir my boeta Joe, Here, vir Cynthia, vir Nadine en vir Karen, Here. Ek bid net en ek dra hulle net op in die Vaderhand en vra, Here God almagtig, U weet wat hulle omstandighede is. U weet hoe dit by die werk gaan. U weet, Here, wat se deur mekaar spul dit baie keer is, Here. Wat se ongeregtigheid daar plaasvind, Here. U weet hoe dit partymal so besig is en so rof is, dat hulle nie voel hulle kan 'n voet nog voor 'n ander sit nie, Here, wat hulle so totaal uitgeput, moeg en oorlaai is. En ons kom net en ons vra net almagtige God en Vader, dat U sal intree, Here, dat U sal uitkoms bring, Here, dat U verandering sal bring, Here, dat U vrede sal bring, Here. Die vrede van die Here wat alle verstand te bowe gaan, bid ons oor hulle harte en hulle hele wese in Jesus naam, Here. Ek bid, Vader, vir hulle vir 'n goddelike fokus, Here, om weg te draai van hulle omstandighede en net op U te fokus, Here. En dat U in dit sal intree, Here, in hulle midde sal wees, hulle omstandighede sal verander en dit en goeie sal laat meewerk, Here. En dit wat die vyand vir hulle beplan tot skade en diefstal en steel in hulle lewens, Here, vir altyd, kom ons, Here, en ons draai dit om en sê, dankie, Here, dat U dit omdraai en vir hulle ten goeie laat meewerk. Here, want U is God. Dankie vir 'n goddelike bonatuurlike uitkoms in Jesus naam. Here, ek wil bid vanaand vir finansies spesifiek ook. Here, ons gaan in 'n tyd in die wêreld waar COVID soveel kom steel het en dis nie COVID nie, dis die vyand, Here. En ons kom vandag en ons staan hom teen, ons onderwerp ons aan Christus. Here, en ons staan die vyand teen, dan sê die woord van God sal hy van ons al wegvlug. Here, en ons staan hom teen oor elke een se finansies wat op is vanaand, Here. Al gaan dit goed, sê ek dankie, Here, dat dit nog beter sal gaan, dat hulle seën geseënd sal wees, Here. Maar ek roep baie spesifiek, Here, U hart en U hulp in die uitkoms, Here, oor finansies, Vader God, vir Nadine en vir Laurens, Here, vir Maritza, vir Bianca, Here, vir Andrei, vir Teresa, vir Manet, vir my en vir Patsy, Vader God. En ek roep regtig net die hart van die Here oor elkeen van ons uit, Vader. Ons weet, ons verklaar voor die hemele as getuie dat U getrou is, dat U goed is, dat U God is, dat U genade is, Here, en dat U uitkoms bring. Maar so roep ons U aan, Here, want ons weet, Vader God, wat partymal kyk 'n ou en dit lyk so onmoontlik. Dan roep ons tot U, Vader God, en dan maak U die onmoontlike moontlik, Here. As ons kyk is 1 + 1 probeer vir ons 2 maak, en baie keer is dit te min in ons lewens om 2 te maak, dan sê jy maar 1 + 1 in my wiskunde is 10. En dan sê ek dankie vir bonatuurlike goddelike uitkoms, Here. Sê ek dankie vir bonatuurlike goddelike ingryping in die finansies, Here. Dankie vir uitkoms, Vader God, want ek weet, Here, soos wat die kinders tot U roep, Here, kom U deur, Here. Kom U deur, Here, op wonderbaarlike wyse, Here. En daarvoor loof, dank en prys ek U, Here. Dankie dat U uitkoms bring, Here. Hier so baie mense wat nie eers gestuur het nie, wat nie weet waar môre se bord kos vandaan kom, die Here, wat nog skoolfonds moet betaal, wat karre moet betaal, wat mediese fondse moet betaal, wat dinge moet betaal en net nie die geld het om dit te doen nie, Here, wat al hierdie uitgawes het en die inkomste, dit maak net nie sin. Maar Here, groter is U, Vader. Ek dank U vir bonatuurlike goddelike uitkoms, Here, voorsiening en genade, Here. Ek dank U vir genade, Here. Ek dank U vir genade, Here. En ek dank U dat U, Vader God, uitkoms bring. Here, wat almal wat deur hierdie tye gaan, Here, verstond sal dat staan oor die goedheid in hulle lewens. Ons bid dit in Jesus naam. Here, ek bid ook vir ekskuus, ek het vergeet om vir Teresa en Manet te noem ook in dit, Here. Dankie vir goddelike bonatuurlike uitkoms in hulle finansies ook in Jesus naam. Here, ek besighede, ek bid vir 'n nier wat sit in 'n besigheid wat stil is, wat regtig die Here nodig het, wat regtig nodig het, Vader, dat U vir hom sal deurkom, wat regtig nodig het, dat die besigheid sal optel, Vader God. Ons dra hom op in die hande van die Here en sê, dankie, Vader, dat U die deure sal oophou, Vader, en dat U vir hom besigheid sal byvoeg, Here. Soveel so, dat hy nog mense sal nodig het, Here. Dat U vir hom sal seën bo verwagting, Here. En dat U hom sal lei in sy keuses, sy besluite wat hy moet maak, Vader. Dat U hom sal seën met hoë inventions, Here, goeie idees, Here.
goeie idees, Vader God, om sy besigheid te laat groei, Here, en dat U hom sal guns gee daarin in Jesus naam. Here, ons bid vir Karel wat 'n nuwe besigheid begin het om te probeer om finansies in te kry. Bid ek, Here, dat U sy besigheid sal seën, dat U vaderhand oor hom sal hou, dat U die mense sal stuur, Here. Dat U hom sal seën, die werk van sy hande sal seën, so ook vir Renier, Here. En elkeen wat op is vanaand, dat U die werk van ons hande sal seën, Here. Maar baie spesifiek vir Karel ook, Here. Seën hom in die besigheid, seën hom in sy pad in U, Here. Seën hom in sy behoeftes voor U, Here. Lei hom in elke aspek in Jesus naam. Here, ek bid vanaand vir Clarice, Here, wat deur 'n baie moeilike omstandighede gaan, Here, waar sy vir so lank al deur 'n rowwe tyd gaan met haar kinders, Here, wat nie by haar is nie, wat sy hofsaake het, Here, wat daar soveel ongeregtigheid is, Here, soveel seer is, soveel dinge is, Vader God, waar die vyand net wil kom steel, Here. En ons kom vanaand in die naam van Jesus Christus, Here, dat U daai ongeregtigheid nou tot 'n einde sal bring in Jesus naam. Ons bid, Gees van die lewende God, dat U sal intree, Here, dat U einde sal maak aan die ongeregtigheid, Here, dat U, Vader, hierdie hele proses wat so gedelay word, dit soveel seer maak met die kinders, en soveel seer maak in hulle lewens, Here, dat U dit nou sal stop in Jesus naam, dat U die seer sal stop, dat U die invloed van die vyand oor hierdie saak sal stop, Here, en dat U sal uitkoms bring. Want Here, U is God. Vader, ons roep U naam aan oor Clarice, oor haar kinders, Here, oor haar lewe in hierdie hofsaake, Here, dat dit sal stop nou in Jesus naam. Ek bid vir haar vir guns, Here, ek bid vir haar vir 'n goddelike uitspraak, Here, en ons bid, Vader, vir regverdigheid. Ons bid, Vader, vir uitkoms, Vader, en ons bid, Here, dat U sal intree en ons sal help, Here. Geef vir haar uitkoms, Vader, dat hierdie saak op 'n einde kan kom, Here, en ek dank U dat U haar kinders in die proses ook beskerm, Here. En die skade wat die vyand in haar kinders se lewe wil doen, so klein as wat hulle is, Here, dat U dit tot niets sal maak, Here, en dat U net die vaderhand oor hulle sal hou as gesin in Jesus naam. Vader, ons bid vir Menet vanaand, Here, wat hulle regtig soos ons U aangeroep het in hulle finansies ook, Here, wil ek vanaand bid en vra, Here, waar sy 'n rekening het wat baie dringend moet betaal, Here. Vra ek U, almagtige God en Vader, dat U met daai mense se harte sal werk, dat U die delay op hulle betaling sal stop in Jesus naam. Vader God, dat U uitkoms sal bring, Here, dat U in elke persoon se hart sal werk, Here, en dat ek bid, Vader, dat U in daai krediteure of wie ook al 'n rekening moet betaal, se harte sal werk, Heilige Gees, dat U, Vader God, hulle sal aankla elke oomblik van die dag, Here, dat hulle nie tot ruste sal kom as hulle nie daai rekening betaal het nie. Here, ons roep U aan en ons vra, Vader, bring vir daai mense uitkoms. Here, bring vir hulle uitkoms. Voorsien vir hulle in Jesus naam. Vader, ons bid vanaand vir Tiaan, Here God, wat U regtig ook nodig het, wat wil gaan swat weer volgende jaar. Ons bid, Vader God, dat U hom sal aanraak en hom vrede sal gee, maar dat U ook vir hom guns sal gee, Here. Dat U die deure sal oopmaak, Vader, dat hy verder kan gaan swat, Here. Dat hy goedkeuring sal kry, Here, dat alles reg sal wees, Vader God, en dat Tiaan kan gaan, Vader, dat U hom ook guns sal gee in sy studies, Here, guns sal gee in sy finansies, Vader, guns sal gee in elke deel, Vader. Dat U hom sal seën daarin in Jesus naam. Vader, ek bid dat U, Here, deur die Gees voor hom uitgaan, sy paai gelyk maak, Here, en vir hom voorsiening bring, Vader, in dit, en dat U vir hom goedkeuring sal bring in guns, Here, want U is God, in Jesus naam. Here, ons bid vanaand vir Christo, Here, ons bid vir daai boeta van my, Here, wat regtig verhouding, Here, wat so behoefte het aan 'n vroukie aan sy sy, Here, en ek bid almagtige God en Vader, dat U vir hom 'n godsvrou sal stuur. 'n Vrou so na in die hart, Here, 'n vrou wat U liefhet met haar alles, Here, wat hom op sy hande sal dra, soos ek weet, Here, wat hy U liefhet, dat hy haar ook op sy hande sal dra, Here. Ek bid dat U daai maatjie vir hom sal stuur, Here, die regte maatjie, Here, dat hulle saam U kan loof en prys, Here, mekaar saam kan dra in die Vaderhand, Here, en wat hulle mekaar sal vul, Here, dat sy ander helfte sal wees en hy haar in Jesus naam, Here, en waar hy ook aansoek gedoen het vir 'n nuwe bakkie, Here, bid ek vir hom vir guns, Here, bid ek vir hom vir guns met sy aansoek in Jesus naam. Bid ek almagtige God en Vader, dat U die banke dat U daai lening sal goedkeur, Vader God. Ek bid vir hom vir 'n amazing rentekoers, Here, en ek bid vir hom vir uitkoms, Here, waar hy so verskriklik baie kilos op die pad spandeer. Sê ek dankie vir traveling mercy, maar dankie dat U hom bederf met 'n amazing bakkie, Here, wat hy elke millimeter veilig sal wees, Here, dat U die goedkeuring sal bring, Here, die guns en die genade, Here, en dat U vir hom sal voorsien in Jesus naam. Here, hy het so 'n oop hand altyd, Vader, en daarom weet ek dat U seën ook oor sy lewe sal rus in Jesus naam. Here, ek bid vanaand vir Dwayne,
wat wysheid en insig nodig het by die boerdery, Here, waar sy pa oorlede is. Vader God, bid ek, Here, waar hy nou aangaan, dat U vir hom goddelike wysheid en insig sal gee, Here, in die besluite en die keuses wat hy moet maak vir die besigheid en die boerdery, Here. Dat U vir hom laat vooruitgaan, Here, van krag tot krag, Here, in Jesus naam. Vader, ons bid vanaand vir Christo, Here, ook vir wysheid en leiding en insig, Here, met hom en sy amazing wederhelfte, Here. Daai vroukie wat hy ontmoet het, waarvoor hy so lief het, en wat hulle so lief geraak het vir mekaar in 'n kort tyd, Here, en daar nog seer is wat die vyand wil gebruik, Here, om hierdie verhouding te stop. Ons kom teen dit vanaand in Jesus naam. En ons verklaar daai invloed van die vyand tot niet. Ons verklaar die verlede, die seer tot niet in Jesus naam. Here, waar die vyand deur die verlede het, die mooi wat U wil nou stig voor hulle wil kom steel, stop ons dit vanaand in Jesus naam. Verklaar ons dit tot niet en sê dankie, Here, dat U deur die Gees, Vader, hulle altyd se harte in mekaar sal vasbind, Here. Dat hulle mekaar sal dra in liefde, Here, in eenheid en in krag, Here. En dat daai verhouding net sal gaan van krag tot krag in Jesus naam. Dankie dat U hulle sal wys in die wil, wat dit is wat U van hulle wil hê en hoe U dit wil hê, Here, en dat U hulle sal help, dat hulle gehoorsaam sal wees in dit, en dat hulle die pad saam sal stap in eenheid in Jesus naam. Here, ons bid vir Daan, wat vandag gegaan het vir toetse met kanker, Here. Ons dankie, Vader, dat hy toetse negatief sal wees. Dit is nie kanker nie, Here. Ons verklaar genesing oor sy liggaam, siel, gees en liggaam. 1 Petrus 2 vers 24 sê, deur die wonde van Jesus het daar vir Daan genesing gekom. Ons roep die genesende krag oor hom uit. Ons roep die woord van God wat waarheid is en ja en amen is oor sy lewe uit in Jesus naam. Here, ons bid vir Karen wat ook deur baie moeilike omstandighede gaan in haar lewe, by haar werk en nie weet watter kant toe nie. Ons dankie vir uitkoms in haar lewe. Ons dankie vir genade, Here. Ons dankie vir wysheid. Ons dankie vir helderheid van verstand, Here. Waar die vyand kom en deur omstandighede so confusion wil bring en so warboel wil bring, Here, wat sy naderhand nie meer weet watter kant. Die bid ons vir haar vir stilstand, vir clarity, Here, vir helderheid, Here, dat sy sal weet wat is die keuses wat sy moet maak, wat die pad vorentoe is, Here, en dat sy dit sal doen in wysheid, Here, want ons bid vanaand wysheid vir haar lewe en elkeen wat op is vanaand, Here. En U sê in die woord, Here, as ons wysheid kort kom, moet ons dit van U bid en U sal vir ons gee sonder verwyte. Dankie vir wysheid vir Karen en elkeen van ons in ons lewens en ons paai vorentoe in Jesus naam. Here, ek bid vanaand baie spesifiek vir Zanay, Here. Ek draai daai kosbare sussie van my op in die Vaderhand, Here, en ek dankie vir haar vir vrede. Die vrede van die Here wat alle verstand te bowe gaan, bid ek oor haar lewe. Bid ek, Here, vir haar vir kalmte, bid ek vir haar vir rustigheid, Here. Bid ek vir haar, Vader God, dat U haar gedagtes gevange sal neem tot gehoorsaamheid aan Christus, Here. En dank ek U, Vader, dat U haar lei deur die Gees en elke keuse en besluit, Here. En dis moeilik om te wag. Vader, die Here hoor my, dis moeilik om te wag. Maar Vader, U weet dit en daarvoor sê ek dankie. Dankie vir goddelike bonatuurlike uitkoms. Dankie dat U die delay stop. Dankie, Here, dat U, Vader God, waar die vyand wil kom steel, kom roof en kom plunder, sê ek groter is U, Here. Ek roep die naam van Jesus Christus oor haar uit, oor haar kinders uit, oor hulle drie as gesin uit, Here. En ek sê dankie, my God, dat ons voor die hemel as getuie kan verklaar vanaand. Oorwinning is hulle sin in Jesus naam. Overwhelming victory will be yours in the mighty name of Jesus Christ. Die woord van God sê ons is meer as oorwinnaars, net oordat U ons liefhet. Dankie, Here, dat U liefde vir ons onvoorwaardelik is. Oorwinning is hare in Jesus naam. Ons verklaar dit saam vanaand oor haar lewe in die naam van Jesus Christus. En ons sê dankie, vyand, jy kry jou kloue van haar kinders af, van hulle lewens af, en dankie vir goddelike uitkoms, Here. Dankie vir die liefde, Here. Die vyand het genoeg gesteel, ons stop dit vanaand. Ons verklaar dit tot nie in die naam van Jesus Christus, ons Here alleen. Vader, ek bid ook vanaand, Vader, vir huwelike, Here, waar huwelike 'n probleem is, Here, die vyand val die huwelike aan, Here, ons verklaar dit tot niet in Jesus naam, kry jou kloue van die huwelike af, vyand in Jesus naam. Huwelike is deur God geroep en deur God opgerig en dit sal nie val nie. Die 50% syfer vervloek ek en ek sê dit sal nie so wees nie. Huwelike sal gered word in Suid-Afrika. Vader, waar soveel mense deur soveel stikkende huwelike gaan, sê ons dankie, Here, groter is U wat in ons is. Dankie, Here, groter is U wat in ons is. Dankie vir goddelike uitkoms in elke huwelik in Jesus naam. In elke huwelik, Here, ek gaan nie die name noem nie, maar U weet wie dit is, Here. Ek roep die naam uit oor haar huwelik, dat goddelike liefde sal seëvier, uitkoms sal kom, Here. Vyand, jy kry jou kloue van haar huwelike af. Ek sny die egkenningskontrakte wat in die geesteshelm hang oor haar huwelike af nou in die naam van Jesus Christus en ek pleit dit opnuut toe onder Jesus bloed. En sê dankie, Here, uitkoms is hulle sin in Jesus naam. Here, ek bid vir Sonel wat weer haar pankreas sê wil weer opvlam en siek word. Ek verklaar dit tot niet in Jesus naam. Here, U doen nie 'n halwe werk nie. Maar ons roep die naam van Jesus Christus oor haar uit, oor haar gesondheid, Here. 1 Petrus 2 vers 24 verklaar ons oor haar lewe, wat sê deur die wonde van Jesus het daar vir haar genesing gekom.
Ek eer U dit in Jesus naam. Ons gaan enige oomblik afsny julle. Ek bid regtig die keerseën van die Here oor julle lewens en ek gaan aanhou bid en ek wil vra dat julle ook sal aanhou bid. Sê saam met ons amen vanaand en ons stem saam met ons vanaand dat die Here doen wat dit